Goeiemôre, goeiemôre. Ek en Jesus weer eens is ons gegroet in hy oorwinningsnaam van ons koning Jesus en ek en Jesus dan meer as bevoorreg om nog ons oor te kon oopmaak vanoggend om nog hierdie koue winderige weer die buite te kan ervaar. Daar is so baie wat vanoggend nie die koue kan voel nie. Wat vanoggend nie die son sien uitkom nie. Want daar is so baie dinge in die lewe wat hulle in hierdie môre mis. Mense wat, ek praat nie net van die wat dood is, ook die wat lewendig is, Nee, so baie wat vanmôre so afgestomp is in die gees, dat niks, hulle sien niks, hulle voel niks, hulle bestaan nie. En dit is die sêste van alles as omstandighede en dinge ons so onderkry, dat ons nie kan besef die waarde van lewe nie, die waarde van asemhaling. Ons kan dit nie besef nie, ons wil dit nie besef nie, ons wil vaskyk teen dit wat ons afdruk, dit wat ons pla, dit wat die uitwerk vir ons nie. Ons wil focus op die type van dinge, focus ons so baie dat ons afgestomp word, dat ons blind word vir die goeie dinge van die lewe, dat ons blind word vir die feit dat my kinders het vir oggend opgestaan. Hulle het môre gesê, en dit beteken hulle is lewendig, dit beteken God het hulle nog 'n dag gegin, hy het vir my nog 'n dag gegin om toesig oor hulle te wees, en hy het my nog 'n dag gegin om hierdie geskenk van hom te waardeer. My vrou langs aan my en die feit dat ons onder 'n dak is, mense, dit is iets wat ek en u sommer net so kan ervaar, aanvaar en accept. Dit moet maar net so wees, dit is alles is die hand van God. Ek en u moet net een slag aan sit en een slag besef dat, kyk jy so, die dinge is die, koos is die jy nie, is die God wat vir jou sorg, is jou God wat vir jou sorg en wanneer hierdie dinge en goede van mense so druk man, en het so koud is hier buitenkant, dan trek ek my aan so dat ek beskik is teen die weer hier buitenkant. Ek was nou al buiten vir oggend en is die lekker nie, die wind en alles, is die lekker nie. So ek moes my aantrek om die elemente van die weer moes ek kan trotseer en net so as het in ek en is een geestelike lewe, dat ons moet ons aantrek sodat ons beskik is teen hierdie dinge. En daarom sê Efesiërs 6 vers 10, hy sê eindelik my broeders word kragtig in die Here en die krag van sy sterkte, nee, ons moet kragtig word in die Here en in die krag van sy sterkte, nee. Ek en u kan nie sonder die krag van sy sterkte, kan ek en u nie kragtig wees. Ons kan soveel gym toe gaan as wat ons wil. Ons kan soveel power rides, power trade, wat is die ander goede se naam, wat die manne drink en goede. Ek sien elke oggend, het was eers net maandag oggend, dan sien jy elke tweede persoon het die energiedrank in sy hand. Nou is het elke oggend loop hulle om die blikkie scores en dragons en falcons en wat die goedse naam ook al is, en want hulle so krag vir die dag, ne? En hier is my enige drankie, en dis waar ek die krag uitpunt, want dit is wat die woord van die Here van my leer, om krag te punt uit sy krag uit, om krachtig te word uit Godse krag uit, en hy sê, trek die volle wapenrusting van God aan, so dat julle staande kan bly teen die liste van die duivel. Ons moet die volle wapenrusting van God aantrek, man. Die volle wapenrusting. Ek het, as ek die baiekie alleen aangetrek het, sonder die top, dan het ek die beskutting van my kop en my oore gehad. En as ek die
baskertjie gehad het om my ore toe te maak, en die toppies, kopjes, kapjes op, en die winst kom nog steeds in. So my ore is nog steeds blootgestel. So as ek die al hierdie dinge het, nee, dan is ek die beskut in die elemente wat ek moet gaan trotseer, die buitenkant he. Nee, en dan besef ons nie was te ware, dat kyk hier so, net soos wat ek my beskut om die buitenkant te kan loop, nee, dan net so moet ek my beskut om teen die duivel te veg, man. As vir elke ding is haar element, die baiekie wat ek aan het, kan nie my oor het, nee. Die kapitop wat ek aan het, nee, hy keer die windie. Om in te kom, hy doen nie, nee, daarom gebruik ek die masker om my oor te trek en dan my ore so te cover en nou is ek gecover. Ek is gecover, maar ek is nog nie gecover teen hou nie, eh? As iemand my slaan, al het ek die ding oor, nee? En al het ek die ding oor, en ek het die baiekie aan, as iemand my op my kop slaan, ek gaan het voel, nee, ek gaan het voel, en ek gaan die impact gaan ek ervaar, want ek het die rechte beskerming die nou nie, verstaan jy? Maar ek is beskerm die in die wind en die koue is in beskerm, so daarom moet ek in die, nie net die gedeelte van Godse wapenrusting aantrek, ons moet die volle wapenrusting van God moet ons aangetrek wees, en mense, dit is nie soos nou nie, maar is het warm, had ek die goed aan nie, dan loop ek in die t-shirt, nee, en dan is ek fijn, nee, maar die wapenrusting van God werk nie so nie, die wapenrusting van God werk nie so nie, jy moet om ten alle tye, moet jy om aantrek, ten alle tye, al gaan slaap jy op, ek kan nie gaan slaap met die nie, ek slaap in Adams en pakkie, nee, en ek kan nie gaan slaap met die nie, ek gaan nooit kan slaap he, nooit gaan ek kan slaap he, nee, maar met die volle wapen van God moet ek slaap, want ek kan daar aan slaap, he? Want dit keer my nie, dit beskerm my eide, nee, en dit bou my eide op, en as ons kyk na hoeveel dinge ek in die wereld gaan trotseer, hoeveel dinge, nee, as ek in die by die werk is, en jou pijn is hier reg, iemand moet nou hier daar, ek het nooit so oor gedink, een klokwatcher, hy vraag by my koos, is hy een klokwatcher, ek sê vir hom, ja, as ek op deliveries en goed moet focus, ja, kind soek sy goed op sy tyd, en jy moet dinge inreken, jy moet tyd op die pad inreken, jy moet die verkeer, moet jy inreken, jy moet al die klompe, goed, dan moet jy inreken, en as jy bijvoorbeeld by een supermarkt gaan deliver, of so aan te, dan moet jy denk aan ander voertuie, ander deliveries, wat voor jou daar is, nee, so dat jy een plek het, as hy mense, hulle goed moet 10 uur het, dan moet jy as de ware sorg, dat jy al pas uit al haar wees, so dat jy kan in die likes, een zoons kan inbeweeg, as ander voertuie is, wat voor jou is, sorry baba, nee, sorry baba, dan is jy laat, jy is 8 uur daar, maar die lover 10 uur, en 10 uur, is jy nog nie daar nie, want daar is 6 ander te voertuie voor jou wat moet afleid, so dus ek is baie tydbewus as het in die werk is, en hy sê vir my, nee, dis nie wat ek bedoel, hy sê, dis nie wat ek bedoel, hy vraag, hoe voel jy oor tyd, by die werk, ek sê vir hom, kijk, ek werk nie vir jou nie, ek werk vir my gesin daar by die huis, ne? As ek vir jou gewerk het ek die gemeente, maar ek werk vir my gesin daar by die huis, ne? En as hulle okay is, is ek okay. So as hulle nie okay is, is ek nie okay nie, en dan gaan ek nie okay wees by hier nie, sien, so ek werk nie vir jou nie, so terwijl ek nou hier so staan, as jou employee, moet jy so laat hy mee by die huis, hulle moet regels, as hulle regels is ek regels, dan gaan jy ook regels wees. net so is het nie, nee, ek en jy staan op en ons wil doen, net wat ons wil, asof ons self is. Ek en jy werk nie vir ons self, ons staan nie op vir ons self, en dier ons self, ons staan op dier God wat ek en jy beskerm, en as ek en jy nie die wapenrusting aantrek wat hy vir ons gee nie, dan gaan ons nie koupie mense, ons gaan nie koupie,
Daarom is het belangrijk dat ons tegen al die aanslag van die duivel moet ek in u gestand wees. Ek het u moet dat kan. Ek het u moet die wapen, volle wapenrusting van God aantrek. Hy sê hier vers 12, Efesiërs 6, 12 sê, want ons wortelstryd is nie teen vlees en bloed nie. As dit teen vlees en bloed, dit wat ek in u kan sien, dit wat ek in u kan gryp en vashou, dis hier waar die worstelstryd lê nie, nee, hy sê dis teen die magte, teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig mens. Ek en u staan hier met ons voete op die aarde geplant, nee, ek en u is hier, ons kan enig iets kan ons handel wat hier is, nee, maar om in die geestesrealm in te gaan, moet ek in die wapenrusting van God aantrek. En om die wapenrusting van God aan te trek, moet ek in die by God wees. En ons moet ons krag uit God uitput. So ons kan nie. Ek en die kan nie iets heet wat ons nie, ons kan nie iets aantrek wat ons nie gekoop het in die winkel. So ons wapenrusting van God lê by God. So ek en die moet eerst dus tot God keer. En dan gaan hy die rest van die dinge, gaan hy vir ek en die bijvoeg. Ons hoef het eerst te koop, ons hoef jou voor te vraag nie. Hy gaan het bijvoeg. Nee, ek en u moet net eerst aan hom soek, sodat ek en u een wapenrusting kan aantrek en aankry, wat ten alle tye ons kan. En u moet een geseënde dag wees.